'n tyd gelede was ek in Kairo. Ek moes my haar laat sny by die barbier van Nefertiti. 3000 jaar gelede was koningin Nefertiti een van die heel mooiste vroue in die hele Egipte. In die tydperk van die faraos is die grond waarop sy geloop het aanbid. Vandag, die hele Egipte deur, word plekke, besighede, juweliersware, alles en nog wat, na haar vernoem. In so 'n plek is die haarkapper Nefertiti in Kairo. Egiptiese mans is gesteld op hulle voorkoms. Vir hulle speel die uiterlike 'n baie belangrike rol. Dit kos moeite om soos Omar Sharif te lyk. Dis die blinkleerskoene, die netjies geparste broek, gepatroonde gordel, 'n hemp van Egiptiese katoen en natuurlike goue ketting om die nek. Parfum het sy oorsprong in Egipte. Tot vandag toe nog is meeste van die wêreld se parfum essence afkomstig uit Egipte. In Parys en New York word daar alkohol bygevoeg. Word dit in 'n mooi bottel gegooi en 'n fancy naam word daarop geplak en dan word dit vir duisende euro's en dollars verkoop. Maar eintlik kom dit uit Egipte. In die land is dit nie eintlik juist die vroue wat dit dra nie. Elke man ruik, soos my oupa sou sê, soos 'n lavintelaan. En dan die hare. 'n Egiptenaar se gietswart hare word uitstekend versorg. Dit word gewas en gekam. Dit word gereeld netjies gekap, so ook sy snor en baard. Sou 'n man 'n baard dra. Neushare en hare in die ore is nie iets wat jy sommer by 'n man in Kairo sal sien nie. Ek het gedink, as ek 'n behoorlike haarsny wil hê, is Kairo net die plek. As ek ekstra persoonlike aandag wou hê, was die barbier van Nefertiti waarskynlik die beste keuse. Min het ek geweet wat op my wag. Ek was in Kairo aan die einde van 'n 3 maande lange reis deur Afrika. Ek het my bespreekte vlug terug Johannesburg toe gemis weens die bureaukratiese rompslomp om ons voertuie deur die land te kry en op 'n skip gelaai te kry vir die vaart terug huis toe. Die volgende 3 dae se vlugte was almal vol. Hoe graag ek ook al wou, huis toe kon ek nie. Ek was vir 3 dae gestrand in Kairo. Verder was dit 3 maande sedert ek laas haarsny gehad het. Die barbier het gevra wat alles ek gedoen wou hê. Tyd was nie 'n faktor nie. Ek het gevra vir die volle behandeling. Eers is my hare gesny. Dit word vinnig met flikse vingers en 'n skêr en kam gedoen. Soms ook met 'n knipper. Ek het besef, die barbier is 'n man wat kon raakvat. Mens voel dit sommer dadelik aan. Agter in my nek was dit lekker kort, 'n nommer 1 wat dan deurloop na 'n nommer 2 en bo op my kop seker 'n nommer 3 of 'n nommer 4. Hy het van die wolle in my nek ontslaag geraak met 'n katsrout. Toe kom my baard aan die beurt. Die hele baard is met 'n knipper gesny met 'n nommer 2 kam. Die snor is netjies getrim met 'n skêr. Haartjies in die neus is ook versigtig getrim. Ek was onder die indruk dat die man toe klaar was, maar moenie glo nie. My keel moes ook geskeer word. Daar word eers klam warm handdoeke om die keel gedraai. Dit maak die stoppel sag. Daarna bring hy 'n koek en 'n kwas. 'n Bol skuim word opgewerk. Dit word dan aan die keel gesmeer, word in die vel ingewerk. Die katsrout word geslyp op 'n stuk leer en die baardhare in die nek word met die fermheid van 'n kenners hand geskeer. So ook die donshaartjies bo op die wange. Na die skeersessie het hy my gevra of my gesigshare verwyder kan word. Ek was nie mooi seker oor wat daar nog oor was nie, maar die man had duidelike plan. En ek had duidelik die tyd. Toe sê ek ja. Die barbier het 'n lang stuk gare van 'n tolletjie afgerol. Hy het dit dubbeld gevou en op sy been gerol. En toe begin die martelsessie. Die gare word oor 'n mens se voorkop en oor jou wange gerol. Op 'n sekere moment dan pluk hy. Die fyn haartjies kom daarmee saam. Later is hy met die gare tot binne in jou ore. Wanneer ek die pyn beskryf, herinner die dames my vinnig aan 'n bikini wax, maar ek het nog nooit 'n bikini wax gehad nie. By die barbier van Nefertiti het ek een gekry. My voorkop, my wange, my ore was so glad soos 'n baba se bout. Die barbier het duidelik gedink my stresvlakke was nie wat dit moes wees nie. Na die gesighaar sessie het hy dit goed gedink om ook my ledemate in orde te kry. Die een hand op my ken, die ander een agter op my kop. Hy sê net relax, relax, relax en dan draai hy. Die wervels kraak en tap. Mens verwag dit by 'n chiropraktisyn, nie by 'n barbier nie. Volgende was my arm. Hy neem die een hand, swaai dit liggies op en af en pluk dan skielik. Ek is amper uit die stoel uit.
Daarna kom die ander arm in die beurt. Dit het begin voel of hy my gereed kry vir die volgende Walk Like an Egyptian video-opname. Ek was 'n nuwe mens. Ek kon my skaars selfs erken in die spieël. Ek was ontspanne. Ek het 'n botteltjie parfuum gaan koop en het aangespuit. Ek het gelyk en geruik soos Omar Sharif. Ek was reg vir die volgende 2 dae se wag by die Cairo International Airport vir 'n vlughuis toe.